Goeienaand allemaal. Ons gesels vanavond oor 'n baie moeilike onderwerp. En in my eie lewe was dit vir my 'n groot probleem, hierdie onderwerp. Die onderwerp se naam, 'n klip om jou hoof op neer te lê. En hierdie klip is 'n klip wat my herinner het aan Jakob toe hy daar gelê het met sy kop op hierdie klip en hy was so moedeloos. Want hy was so vol sonde en hy het sy broer bedrieg. En hy het gedink, hoe gaan hy ooit ontslaa raak van al hierdie probleme in sy binneste. En hy het geweet, hy gaan sy broer tegemoet en daar is legio probleme wat op hom wag. En miskien sal hy selfs doodgemaak word. En hy het daar in sy moedeloosheid gelê op hierdie klip. En toe kry hy die visioen van die leer. En hy sien die engele gaan op en af teen die leer. En daar het hy besef dat Jesus Christus, wat die leer is, is die verbinding van die hemel met die aarde. En dat net deur middel van hierdie verbinding kan ons toegang kry tot die hemele. En as jy daar lê op hierdie klip en jy rus en jy kyk en jy is moedeloos en jy aanvaar Jesus Christus in jou lewe, dan is daar 'n moontlikheid van herstel. Maar die Here wil 'n volledige herstel hê en hy moes 'n volledige bekering ondergaan. Hy kon nie 'n halwe bekering of 'n driekwart bekering ondergaan nie. Hy moes 'n volledige bekering ondergaan. Hy moes sê, Here, ek is 'n sondaar. En hy het geworstel met die Here en hy het geworstel en die Here het hom vasgehou en probeer loskom van hom en hy het geklou aan die Here. En uiteindelik het die Here hom geraak en sy heup uitgegooi, maar hy het geklou. En toe sê hy vir die Here, ek sal nie los, met jy my seën nie, jy moet my seën. En toe seën die Here hom. En daar het 'n groot verandering in sy lewe gekom. En hy het 'n naamverandering ondergaan, hy het Israel geword. Israel beteken hy wat met God geworstel het. Elkeen van julle het nou weke lank in hierdie saal gesit en geluister na hierdie lesings. En ek weet dat julle saans huis toe gegaan het en geworstel het met die Here. Is ek reg? En julle het gesê, Here, wat maak ek met hierdie goed wat ek hoor? Wat maak ek daarmee? Julle het geworstel en julle het hom vasgehou en het julle heup uitgegooi en julle het gedink, "Tjoe, ek kan nie goed nie meer vat soms nie." Maar daar is iets daarin, daar is iets, daar is waarheid, daar is iets wat ek hoor wat ek nie van tevore gehoor het nie. En dan het julle maar weer gekom en nog verder geworstel. Hierdie klip is 'n klip wat ek vir julle vertel. Ons begin vanaand met 'n profesie wat ons al van tevore 'n paar keer bespreek het. En dis die belangrike profesie in Daniël 8 vers, wel in die hele hoofstuk 8. Dis 'n profesie oor die Messias. Dis die grootste messiaaniese profesie in die hele Bybel. Dit is die profesie. Dit is die profesie wat vooruit voorspel wanneer die Messias sou kom. Dis die profesie wat vooruit voorspel wat die tyd van die Jode as evangeliedraers sou wees. En wanneer die evangelie oorgeplaas word in die hande van geestelike Israel. Hulle wat in Christus is, wat Abraham se saad is. So, daar het 'n tyd gekom wanneer die Here gesê het, Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels wou ek jou soos 'n moeder henna kuikens by mekaar skraap en onder my vlerk sit, maar julle wou nie. En nou is julle huis vir julle woes en leeg. En selfs na hom gekruisig het hy nog 3,5 jaar vir hulle gegee. En hy het gesê, gee die evangelie eers net aan die kinders van Israel. En daarna het hy die apostel Paulus geroep en die evangelie is in die hande van die heidene geplaas en die kerk van Christus het die saad van Abraham geword en almal wat in Christus is, is kinders van Abraham en die
evangelie het naar die wereld toe gegaan. Dit is die eerste deel van hierdie profetie. En hij heeft voor mij gesê, 2300 aandes en morgens en dan zal die heiligdom in zijn rechte staat herstel word. Nou, ons het hier die eerste gedeelte volledig behandel. Die eerste 70 weke, die 490 jaar. En ons het gekom tot bij 27 na Christus, toe Christus sy bediening begin het, die doop, dan die laatste week, toe hy einde gemaakt het aan die offerstelsel deur die kruis. Die evangelie het nog 3,5 jaar net onder die jode geblei, en toe het hulle Stefanus gestenig, en die evangelie is na die hele wereld toe. En dan, als een mens nog bytel van die 203.000 aandes en morgens, het ons bij hierdie datum gekom, 1844. En die Bijbel sê, na die 2300 aandes en morgens, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Hier is twee konnotasies aan daardie tekst. Waarvoor staan die heiligdom in die eerste plek? Die heiligdom staan vir die bediening van die Messias, die rol van die Messias. Daar was die heiligdom met sy wit lakens in die eerste vertrek, in die tweede vertrek, in die buitenhof, en die hele bediening, sy middelaarskap, sy hoerpriesterskap, sy verheerlik, alles was daar in die heiligdom. Met ander woorde, daar sou 'n tyd kom in die geskiedenis, waar die volle waarheid van die bediening van Jesus Christus weer in ere, in sy volheid herstel sou word. Nie 'n halwe evangelie nie, nie 'n driekwart evangelie nie, 'n volle evangelie. Maar daar is 'n tweede konnotasie, want die heiligdom op aarde was ook 'n type van die heiligdom in die hemel. En die aardse heiligdom het 'n reiniging ondergaan, hy is weer in sy oorspronkelijke staat herstel, tydens die dag van versoening, die groot versoeningsdag, en die ware heiligdom in die hemel, waar al die sondes wat belei is, aangeteken is, hy sou ook 'n herstel tot sy oorspronkelijke rein staat ontvang, en die sondes sou verwyder word so ver soos die ooste van die weste. Trouwens, ons het dit in die vraagtyd behandel. Toe kom hy by my staanplek, en toe hy kom, het ek geskrik en op my aangezicht geval, Daniel 8:17, en hy het vir my gesê, dis nou die engel wat vir hom hierdie visioene verduidelik, let op mensekind, want die gezicht sien op die tyd van die einde. Daniel het die dinge nie verstaan nie, en hy het gesê, maar wat beteken dit alles? En engel sê vir hom, hierdie dinge gaan oor die tyd van die einde, nie die einde van die tyd nie, die tyd van die einde. En die gezicht van die aandes en die morgens waarvan van gesprek is, is waarheid, en jy hou die gezicht geheim, want het sien op een verre toekomst, Daniel 8:26. So hier is een visioen wat een geheim is. En die geheim sien uit na die tyd van die einde. So die boek is verseel. Daniel 12 vers 1. En in die tyd, ons praat nou van hierdie groot tye, sal Michael, die groot vors wat oor die kinders van jou volk staan, optree, en dit sal 'n tyd van benauwdheid wees, soos daar nie gewees het, van dat hun volk bestaan het, tot op die tyd nie, maar in die tyd sal jou volk gered word, elkeen wat in die boek opgeskrywe staan. Daniel 12 vers 1. Nou gaan het hier oor hierdie tyd van die einde. Nou wil ons 'n bietjie informatie kry, maar wat gebeur hier in die tyd van die einde en voordat Christus weerkom? Daniel 12 vers 4. En jy, Daniel, hou die woorde geheim en verseel die boek tot die tyd van die einde toe. Baie sal dit deursoek en die kennis sal vermede. So hierdie boek wat verseel was, en Daniel het die hele tyd geworstel met die verseelde boek, en hier in Daniel 12 kry hy die antwoord,
hierdie boek, dit is die visioen van Daniel 8, is die enigste een wat daar staan in die Bijbel, hierdie visioen is verseel. Daniel 8, die 2300 anders en moorders. Hy sê die boek is geheim, die boek is verseel tot wanneer toe? Tot die tijd van die einde toe. En dan zal baie dit deursoek en kennis sal vermeerder. Met andere woorden, die tijd van die einde wat hiervan gepraat wordt, is die genade deur al toe of nog nie? Hy is nog nie toe nie, want jy het nog geleentheid om dit te deursoek en een verandering te ondergaan. Maar het gebeur eers na die tijd van die einde. Nou wanneer begin dit? Die tijd van die einde. Daniel 12, 7 en 9. Het tijd, tye en halve tijd. Ken julle die profesie nog? Dit is die 1260 dae, wat begin het in 538 en geëindig het wanneer? 1798. En as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, dis nou hier die antichrist, wat die volk van God gaan verplette, hy maak mos oorlog teen die heiliges, en hy verstrooi hulle. Het die pausdom ooit die volk van God verstrooi? Ja, hulle het gevlug in die hele wereld in. Hier genoot en hier na Afrika toe, die grootste gros het gevlug na Amerika toe. Amerika het die bastion geword van die protestante, wat gevlug het en daar begin het en gepoog het om een nieuwe leven vir hulle self te skep. Die Waldenses het gevlug daar in die berge in. Sommige het gevlug in wildernisse in. So hierdie tyd, tyd en halve tyd, en as hulle die mag van die heilige volk geheel verstrooi het, so nou is Godse volk oorals verstrooi, sal hierdie dinge vervul word. En hy het gesê, gaan heen Daniel, want die woorde bly verborge en verseel, tot die tyd van die einde toe. So wanneer begin dit? Na 1798, wanneer katholisisme dit reg gekry het, om Godse volk oor die hele wereld te verstrooi, vooral in die VSA, een klompie hier in die punt van Afrika, een klompie daar in Australië, protestantisme versprei oor die wereld. As hulle dit reg gekry het, dan sal hierdie dinge begin. Maar Daniel, jy gaan het nie verstaan in jou leven nie, want het bly verborge en verseel tot die tyd van die einde toe. Die bediening rondom die heiligdom, die 2300 aande en môre en die tydprofesie is een baie belangrike profesie. En ons soek sy vervulling na watte tyd, sê nou vir my, na watte datum soek ons sy vervulling? Na 1798, wanneer die volk versprei is, eers daarna sal ons het kry. Matteus 24, 21, 22, want dan sal daar groot verdrukking wees, dit is nou nog voor hierdie tyd, daar sal groot verdrukking wees, soos daar van die begin van die wereld af tot nou toe nie gewees het, en ook nooit sal wees nie, en as daar die dae nie verkort was nie, sou geen vlees gered word nie, maar terwille van die uitverkorenes, sal daar die dae verkort word. Hier praat hier dere, oor een groot verdrukkingstydperk oor die volk van God. Nou die verdrukkingstydperk was die 1260 dae, toe die volk van God amper uitgeroei is. Hulle het hulle miljoene geslag in een oorlog na die ander. Die Waldenses, hulle het hulle vervolg. Ons het die hele lesing daar oor gegee, oor die groot strijd tussen die twee groot magte, Satan en Christus, en Christus se kerk en Satan se kerk. En 1260 jaar lang het katholisisme gepoog om protestantisme van die aarde af uit te wis. En as die tyd nie verkort was nie, dan het hulle dit werklik waar reg gekry. Maar die Bybel sê die aarde het die volk van God gehelp, hulle het gevlug na die onbewoonde gebiede.
Die kerk van Rome het meer onskuldige bloed vergiet as enige ander instelling wat ooit bestaan het. Dit is onmoontlik om een algehele begrip te vorm van haar menigte slagoffers. Like a history of the rise of rationalism in Europe. Dit is geskiedenis. Dit is feite, daar kan nie aan gepeter word nie. As ons kyk na die standbeelde en die monumente wat opgerig is vir die protestantisme, hier is die een in Switserland, waar hulle praat van die geweldige vervolgings en al die groot hervormers is daar uitgestal, die groot vervolging. Maar let wat sê die Bybel, Markus 13:24. Maar in daar die dag, wanneer hier die groot verdrukking voorbij is, die 1260 jaarse oorheersing, na die verdrukking sal die son verduister word, let mooi, en die maan sal sy glans nie gee nie, so as hierdie tyd tot die einde kom, dan gaan daar tekens kom in die hemele. Nommer 1, die son gaan verduister word, die maan gaan nie sy glans gee nie, en ek het gesien toe hy die sesde seël oopgemaak het, en kyk, daar was 'n groot aardbewing, en die son het swart geword, en die son word swart na hierdie tyd, in hierdie tyd waar daarvan gepraat word, soos 'n harige sak, en die maan het geword soos bloed, hier tel Openbaring hy voorspelling op, en hy sê, en die sterre van die hemel het op die aarde geval, soos 'n vyeboom wat deur 'n groot wind geskud word, sy navye laat afval, Openbaring 6:12-13. So hier sou groot hemelse dinge gebeur, net in daardie tyd, toe die tyd van die einde aanbreek. Nou, History of Ware of New Hampshire, 1735-1888, Boston Public Library, het die volgende te sê. Die donker dag van New England, dis die plek waar die meeste protestante heen gevlug het, trouwens die grootste protestantse nasie in die hele wêreld, so bekend aan jonk en oud, het gekom op 19 Mei 1780. So hier kom ons in die tydperk, en hier kom 'n donker dag. Skielik word die son donker. Kort voor 11 uur het het begin donker word, asof die nag aan die kom was. Mense het opgehou met werk, beeste het looiend na die skure toe gekom, blerende skape het saamgedrong by die heinings, wilde voels het gekruis en na hulle neste gevlieg, die hoenders het na hulle slaapplekke gegaan, die nag was so inkswart, dat die mens nie jou hand voor jou kon sien nie, selfs nie eens in wit vel papier nie. Dis geskiedenis, so opgeskryf in die geskiedenisboeke. Daai donker dag. Nou wat het daar gebeur? Hier is nog een citaat, The Independent Chronicle, Boston, Junie 8, 1780. Gedurende die hele tyd was die gesig van die natuur bedek met een sieklike melancholiese somberheid. Die donkerte van die nag was nie minder onbekend en vreesaanjaend as die van die dag nie. Al was dit amper volmaan, was geen voorwerp duidelik herkenbaar nie. Dit was nie dag, helder dag, dat het so donker geword het. Selfs kunstmatige lig wat gesien is van naburige huise of van af en aan afstand, het verskyn soos deur 'n soort Egiptiese donkerte, ondeurdringbaar deur die strale. Nou julle mag miskien dink, "Wat was 'n sonsverduistering?" Maar dit was nie 'n sonsverduistering nie. Dis juist die punt. Great and memorable events. Die wetgewende mag van Connecticut het as gedurende hierdie tyd in sitting. So erg was die donkerte, dat die lede bevrees geword het en gedink het die oordeelsdag het aangebring. 'N Mosie is gevolglik aanvaar om te verdag. So selfs hulle het verdag, en dis aangehaal direk uit die geskiedkundige boeke. En nou was het 'n sonsverduisering, wat Herschel, die beroemde astronoom, erken ruiterlik. Die donker dag 19 Mei 1780, is een van daardie wonderlike natuurverskynsels, waarvan altyd met belangstelling gelees sal word, maar wat nie deur die filosofie verduidelik kan word nie. Geen wetenskaplike verklaring nie. Hier kom 'n donker dag, en die tyd van die einde ruk naby. Wat is die volgende teken wat moes kom? Die sterre moes val. En die sterre van die hemel het na die aarde toegeval, 3 November 1833, 200.000 meteoriete per uur. Hulle het geval, en die snaakste ding is, nie soos meteoriete vandag, val hulle hier en val hulle daar nie,
hulle het uit 'n punt uitgekom. Hulle het uit een punt uitgekom en hulle het versprei oor die hemele. En het was so lig, jy kon buiten staan in die middel van die nacht en jy kon lees by die helderheid van hierdie natuurverskynsel. Nog nooit so 'n natuurverskynsel soos in daardie tyd nie. En net voor hierdie gebeurtenis het die eerste en die aardbewing, Lissabon aardbewing was die grootste aardbewing wat hierdie planeet getref is. Hy is gevoel tot in die suidelike halfronde. Groot, groot gebeurtenisse. In die regte volgorde, in precies die regte tyd, rondom die 1798, net daarvoor en daaroor en daarna, in daai tydperk. En die Bybel sê, die groot profesie van Daniël, die verseelde boek, sal in daardie tyd onverseel word, oopgemaak word. Nou was daar 'n tyd toe hierdie profesie bestudeer is en waar daar uiteindelik verklaringe gekom het vir wat daar staan. En die antwoord is ja. Presies in hierdie tydperk het 'n man geleef met die naam van William Miller, 1782 tot 1849. En hy het 'n geweldige belangstelling gehad vir die Bybelse profesie. En hy het gaan sit en hy het gaan paar pertinente vrae vra. Hy het vir homself gesê, die Bybel moet homself verklaar. Ek kan nie my gedagtes in die Bybel inplaas nie, die Bybel moet homself verklaar. En so het hy die beelde van die Bybel gebruik en die verklaringe vir die beelde in die Bybel self gesoek. En dan het hy die Bybelse tye toegepas soos wat het daar in die Bybel staan en van hierdie geweldige tydsprofesie begin ontrafel. Onder andere ook die profesie rondom die 2300 aandes en môres. En hy was verstom toe hy sien dat die eerste gedeelte van die profesie baie duidelik die Messias se koms voorspel. Elke ding het gepas. En die eindtyd van die profesie sou wees 1844. Maar hy het 'n probleempie ontwikkel, want hy het vergeet aan die begin, dat die jaar 0 eintlik 'n 0 getal is, dat jy hom nie kan bytel nie, en dat daar 'n sprong is, en so het hy 'n jaar te vroeg aanvanklik dit uitgewerk, en later dit herstel tot 1844. Maar hulle het 'n datum gehad vir die einde van die 2300 aandes en môre. So die 2300 aandes en môres, dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word. Daniël 8:14. En hy het geweet, die profesie het 'n begin, wanneer die dekreet uitgaan, dat Jerusalem herstel mag word, dis waar het begin, en dit was 457, toe Artaxerxes die dekreet uitgegeet, en hy het dit uitgewerk, en toe kom hy by 1844, en toe besef hy, dan gaan die heiligdom in sy regte staat herstel word. Maar hy het nie 'n klou gehad wat die heiligdom is nie. Want niemand het die heiligdomsleerstelling geken nie. Niemand het geweet, daai teks verwys na die heiligdom in die Bybel, wat 'n tipe is van die heiligdom in die hemel nie. So die vraag wat hy gehad het is, wat is hierdie heiligdom? En die antwoord wat in sy kop gekom het, die heiligdom waarvan hier ter sprake is, het seker te maak met die aarde wat herstel gaan word. Nou wat is verkeerd met die aarde? Die aarde is sondig, en as die aarde herstel gaan word, wie gaan het herstel? Die Here gaan het herstel. En toe het hy voorspel, dat volgens sy berekening, sou die Here kom in 1844 om die aarde te herstel, want hy het niks geweet van die heiligdomsleerstelling nie. En so het daar 'n beweging ontstaan, waar daar 'n klomp mense, en ek sê, 'n klomp mense uit menigte gemeentes, gekom het en sy profetiese uitleg aanvaar het, en gewag het vir die Here se koms 1844. Wat natuurlik nie gebeur het nie. En daar was groot drama en bespotting, toe 1844 kom, en die Here het nie gekom nie. So gedurende die 1840s het een groep Adventgelowiges, hulle het bekend gestaan as Adventgelowiges, want hulle het gewag vir die Advent van Christus, geglo dat Christus gaan kom, en toe hy nie kom nie, was hulle diep teleurgesteld, en dit was mense uit alle gelowe wat saamgekom het, hierdie Bybelse profesie bestudeer het, en tot die gevolgtrekking gekom het,
dat die Here sou kom. En hulle het geglo, hulle is 'n oorblyfsel uit alle kerke wat wag vir die Here. Nou die vraag wat ons moet vra is, as God 'n kerk het, hoe kan ek dit vind? Waar kan ek uitvind of daar ooit iemand op hierdie planeet is wat die Bybel in sy volledigheid aanvaar as waarheid? Ons weet daar is meer as 300 verskillende denominasies in Noord-Amerika. Nou ons praat nie eers van Christelike, dis net Christelike denominasies. Ons praat nie van New Age en al daardie denominasies wat ook sê dat hulle Christelike konnotasies het nie. Newsweek magazine se voorblad story van Augustus 94 neem hier die ontploffing van belangstelling in godsdienst, noem het die soeke na die heilige. En hierdie artikel, baie interessant, Church Hunter, volgens Time Magazine, sy godsdienstafdeling, sê hulle daar is 1187 gelowe in Noord-Amerika alleen, sommige met snaakse name, byvoorbeeld sê hulle hier, what in heaven's name are the Church of the Four-Leaf Clover, the Church of the Fullest Concept, and the Psychedelic Venus Church? Nou, dis nie eens christelike kerke nie. En hulle sê, daar is 1187 van hulle, vandag is daar al oor die 2000. Nou, hoe moet die mens tussen al hierdie weet, wat is waar en wat is nie waar nie? En trouwens, as ek nou verwarring wil saai, waar sal ek verwarring die meeste wil saai? Onder een valse geloof of onder een ware geloof? Onder die Christendom. So die Christendom is die mees verdeelde geloofstelsel op hierdie planeet. Hoe moet ek weet, wie het waarheid? Het hulle allemaal waarheid? The many-sided diamond of truth, die veelkantige diamant van die waarheid. Elkeen het een mosaïek van die waarheid en saam is het die volle waarheid. Die Here werk nie so nie. Die Here gee nie vir iemand die halwe waarheid en vir 'n ander ou halwe waarheid en sê worstel maar met jou halwe waarheid nie. Daar is een God, een geloof, een doop, een oor alles. Een waarheid, daar is nie 100 waarheid nie, daar is nie 1187 waarhede nie. Kan nie wees nie. So interessante boek wat hier geskryf is, Reverend John Milner, Religious Controversy, dit gaan oor katholisisme en protestantisme, en hy vra in sy boek, een vraag, een baie fascinerende vraag, daar is die vraag in Engels, ek lees het maar in Afrikaans, daar is maar een vraag, wat die een is die ware kerk? As jy daar die een vraag beantwoord, los jy elke vraagstuk omtrent die godsdienststryd op. Dis 'n feit. Daar kan nie 100 waarhede of 1000 waarhede of 2000 waarhede wees nie, daar kan nie een waarheid wees. Nou die boek van Openbaring maak die eienskappe van die oorblyfsel bekend. Nou moet ons baie versigtig lees. Ons weet die Bybel noem Godse volk Zion. Julle onthou, Zion is 'n mooi maar verwende wat ook al verwende dogter, Jeremia 6:2, aan Zion te sê, my volk is jy, Jesaja 51:16, so dit is die Here se volk, want ek is jaloers oor julle, met 'n goddelike jaloersheid, want ek het julle aan een man verbind, dit is soos 'n huwelik, om julle as 'n reine maagd aan Christus voor te stel, 2 Korintiërs 11:2. So daar is 'n reine maagd wat aan Christus behoort. En die vrou, die Bybel vertel vir ons nou wat gebeur het in al die geskiedkundige tye, ons het hele lesings hieroor gehou, Openbaring 12:6. En die vrou, die rein kerk, het na die woestyn gevlug, dis tydens die 1260 dae, die 1260 jare van pauslike oorheersing, waar sy een plek het wat deur God gereed gemaak is, dat hulle haar daar sou onderhou, 1260 dae lang. So hierdie kerk van God het verskuil in die berge en in verskillende streke weggesteek van angs vir hierdie vervolgende magte. Daar was hulle beskut deur God 1260 jaar lang. Daarom wees verheug o hemele en die wat daarin woon, wee die bewoners van die aarde en die see, want die duivel het na julle neergedaal met groot woede, omdat hy weet dat hy min tyd het. En toe die draak sien,
dat hij neergewerp is op die aarde, het hij die vrouw vervolg, wat die sientjie gebaar het. Maar die twee vlerke van die groot arend is aan die vrouw gegee, zodat zij naar die woestijn, naar haar plek kon vlieg, waar sy uit die gezicht van die slang onderhou word, een tijd, tye en een halve tijd. Dus die 1260 dae. En die slang het uit sy bek water soos een rivier achter die vrouw aangegooi. Nasies en volkere het die protestante vervolg om haar te laat wegvoer dier die rivier. En die aarde, die onbewoonde plekken op die planeet, het die vrouw te hulp gekom en die aarde het sy mond oopgemaak en die rivier opgeslik, waar die draad uit sy bek uitgegooi het. So hier is die story van die groot vervolging tijdens pauselijke oorheersing. En vir 1260 jaar het Satan hier die bastion van die Heerese woord vervolg. En hy het probeer om het te vernietig en toe vlug hulle na die nieuwe werelde toe. En die aarde maak sy mond oop en hy bied beskerming. En die draak is woedend. Hy is woedend omdat hy nie die vrou volledig kon vernietig op die manier nie. En dan sê Openbaring 12 vers 17, en die draak was vertoornd op die vrou. 1260 jaar het hy haar vervolg. En hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Nou moet ons mooi kyk. 1260 jaar was daar groot vervolging. Dit bring ons tot wat een jaar? 17? 98. En hy was vertoond omdat hy haar nie kon vernietig nie. En toe voer hy 'n oorlog teen haar ander nakomelinge. En wie is hulle? So hulle ontstaan rondom daar die tydperk, rondom daar die tyd wanneer die boeken oopgemaak word, en hulle het 'n sekere eienskap, namelijk, hulle is hulle wat die gebooie van God bewaar, en die getuienis van Jesus Christus hou, Openbaring 12, 17. So hulle hou die gebooie, en hulle het hierdie getuienis. Wat is dit? Ons moet onszelf vragen wat het is. Die ander nakomelinge is die oorblijfsel. Wat is een oorblijfsel? Die woord oorblijfsel beteken dit wat oorblij wat soos die oorspronkelijke is. So dis Godse volk, maar hulle het een eigenskap. Hulle is een oorblijfsel, ons het een tyd, het is na 1798, en hulle het een eigenskap, hulle hou die gebooie en hulle die getuienis. So Godse kerk sal verrys gedurende die tydperk na 1798, die hemelse tekens wat ons gesien het, is in die nieuwe bastion van die protestantisme, dit het in New England begin, daar in die VSA, daar die sonverduistering gekom, daar het die sterre geval, daar het die profetieë van Daniel en Openbaring begin om oopgemaak te word, zodat ons kan verstaan wat daar aangaan, en het zou in hierdie land van politieke en godsdienstige vrijheid wees. Openbaring 14 vers 12, hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar. So daar is nog een eigenskap. Hulle die getuienis, die geloof in Jesus en hulle gehou die gebooie van God. Openbaring 22 14, as julle ou vertaling het, salig is die wat sy geboeie doen, zodat hulle recht kan hee op die boom van die leven en ingaan deur die poorte in die stad. So as besondere eigenskappe. As julle my lief het, bewaar my geboeie, Johannes 14 vers 15. So die drie kenmerke wat ons nou het, wat besonder is van hierdie groep mense, wat die Here se oorblijfsel uitmaak, is die volgende. Hulle kom die geboeie van God na, soos ons gesien het. Hulle hou die getuienis van Jesus en hulle bewaar die geloof in Jesus. So dit moet 'n Christocentriese kerk wees. Jesus moet alles wees. Jesus is die bemiddeling. Jesus is die leer. Jesus is die verlosser. Jesus is die advokaat. Jesus is die hoëpriester.
Jezus is die koning, Jezus is alles. Dis die geloof in Jezus. Maar gehoorzaamheid is die ander been. As ek hom lief het, dan hou ek sy gebooie. En hulle het die getuienis van Jezus. Dis groot dinge wat hier staan. Enorme dinge. Mens kan het niet net sommer so wegpraat nie. Dit is diep dinge. Wat is die getuienis van Jezus? Ons moet weet wat het is. Wat sê die Bijbel? Onthou die Bijbel met homself verklaar. En ik het voor sy voete neergeval om hom te aanbid, maar hy het vir my gesê, moenie, dis die engel wat met Johannes praat, en Johannes val voor die engel neer, en Johannes sê, moenie vir my, die engel sê, moenie voor my neerval nie. Ek is een medediensknecht van jou en van jou broeders, so selfs die engel laat nie toe dat die mens voor hom nie neerknie nie. Hoe kan een paus toelaat dat iemand voor hom neerkniel? Maar in elk geval, ek is een medediensknecht van jou en jou broeders, wat die getuienis van Jezus het. Daar is het weer, die getuienis. Wat is het? Aanbid God, sê die engel, want die getuienis van Jezus is die gees van profesie. Openbaring 19 vers 10, daar het ons een definitie. So die getuienis van Jezus is die gees van profesie. So hierdie oorblijfsel moet die profetiese gave besit. Hy moet die profetiese gave besit. As hy dit nie besit nie, is dit nie die regte oorblijfsel nie. Baie, baie belangrik. So hy hou die gebooie, Jezus is alles, en hulle het die gees van profesie. Dit is een lesing op sy eie. So Godse kerk in die laaste dae sal die gebooie onderhou, sal die gave van profesie hê. Toe Jezus opgevaar het na die hemel om sy kerk te stabiliseer, sê die Bijbel, en hy het gegee sommige as apostels, ander as profeter, ander as evangelister, ander as herders en leraars. So die Here se kerk aan die begin, toe dit in sy reinheid voortgegaan het om die evangelie te versprei, het al die gaves van die gees gehad. Toe die kerk uiteindelik van sy oorspronkelike reinheid verloor, het van die gaves achtergebly. So hulle het nog leiding van die gees gehad, maar hulle het nie noodwendig die gave van die gees gehad nie. So hy het gegee sommige apostels, profete, evangeliste enzovoorts. In Korintiërs 1, 6, 7, soos die getuienis aangaande Christus bevestig is onder julle, sodat julle, luister nou mooi, in geen enkele genadegawe agterstaan nie, terwyl julle wag op die openbaring van onze Here Jesus Christus. So met ander woorde, wanneer Christus weerkom, gaan hy 'n kerk hê wat al die genadegawes weer besit, ja of nee? Wat staan daar? Hy moet hê, want daar staan die wat wag op die koms van die Here, gaan nie agterkom in een genadegawe nie. Hulle gaan allemaal weer teenwoordig wees, in kluis die gees van profesie. So die Bijbel voorspel dat die gave van profesie herstel sal word tot Godse kerk in die laaste dae, want dit gaan die eienskappe wees. Hulle gaan gehoorsaamheid aan die gebooie weer ontdek, hulle gaan Jezus as verlosser, saligmaker en koning hê, en die gave van profesie sal weer teenwoordig wees onder hulle. Want die Here, Here doen niks tensy hy sy raadsbesluit aan sy knegte die profete geopenbaar het nie. Amos 3 vers 7. As ons die typologie kyk van die Ou Testament, toe die Here sy volk typologies uit sonde, uit Egypte uitgehaal het en gevat het na die aardse Kanaan, wat die type is van die hemelse Kanaan, het hy hulle uitgelei met die profeet, ja of nie? Ja, die grootste profeet van alle tye, Moses, het hulle uitgelei. Wanneer God sy volk uit Egypte in die eindtyd haal, sal hy hulle uitlei in die hemelse Kanaan, sonder 'n profeet? Typologies onmoontlik. So die Bijbel sê, daar gaan weer 'n herstel wees van die profetiese gawe. Belangrike punt, gaan hom nie vanaand behandel nie, daar is die tyd daarvoor nie, ons gaan aan. Wat is die geloof van Jezus? Die protestantse wêreld het hierdie geloof weer oopgevlek, nadat het begrawe is deur katolisisme. In 1370 het Wycliffe gekom en het gesê, die Bijbel is die maatstaf.
En toe het Hoes gekom in 1400 en het gesê, gehoorsaamheid aan God is belangrijk. En niet aan de aardse instelling nie. Toe kom Luther in 1517 en hy kom met die geweldige principe: verlossing is deur genade. Vrijheid van geweten, die mens staan voor God als een individuele wezen. Calvin, die doop deur onderdompeling, Williams, heerskapie van Christus alleen in die kerk en niet al die ander wat daarbij betrokken was in die Rooms-Katholieke kerk, Wesley. En Miller kom met die hoop op die wederkomst. En dan sê die Bijbel, gaan daar een finale herstel kom van al die waarheid, zodat al die waarheid weer openbaar zal worden. Zo'n finale herstel onder die leiding van die geest van profetie. Want daar sonne zou dit onmoontlik gewees het. So die waarheid in sy volheid herstel. Ongelukkig, as ons kyk naar al hierdie wonderlike leerstellingen wat ontdek is, zodra iemand dit ontdek het, het hulle nie verder gegaan as wat die ontdekker gegaan het. So vandag het ons Hussite, ons het Lutherane, ons het Calvine, ons het Baptiste, ons het Methodiste, ons het Adventiste, en dan het ons die volledige stelsel iewers hier op hierdie planeet. Kom eens kyk wat sê die Bijbel oor hierdie tydperk wanneer die geweldige profetieë oopgesluit gaan word en baie sal ondersoek en kennis sal vermeerder. Baie belangrijk. Openbaring hoofdstuk 10 vertel vir ons hierdie story. En ek het aan een sterk engel uit die hemel sien neerdal, bekleed met een wolk, ons weet wat dit is, engele, en een reenboog was oor sy hoof, ons weet dis net oor die troon van God, en sy aangesig was soos die son en sy voete soos pilare van vuur. Dit is Michael wat hier staan, dis Christus. En in sy hand het hy een geopende boekie gehad, een boekrol, dis Bijbel. Ek het een stem uit die hemel vir my hoor sê, verseel wat die sewe donderslae gespreek het en skryf dit nie op nie. Nou wacht een bekie, as die Bijbel homself moet verklaar en ons wil vraag, wat se boekrol kan nou oopwees wat nog verseel is in hierdie oomblik, wat se boekrol kan het wees? Dan moet ek die Bijbel deursoek en ek moet die Bijbel vraag, waar is daar een verseelde boek? Een verseelde profesie, waar sal ek hom vind? In Daniel hoofstuk 8, is die enigste een, die een omtrent die 2300 aandes en mores, is die enigste een wat verseel was. Die enigste een. Nou staan hier die engel, met ander woorde, die boodskapper, die goddelike boodskapper, en hy het die boekrol in sy hand, en is oop en hy sê, nog verseel. Wat se tyd is ek nou? Waar is ek in die stroom van tyd? Rondom 1798, en let op wat gebeur, verseel wat die sewe donderslae gespreek het, en skryf dit nie op nie, en die engel wat op die see en op die land sien staan het, so, die nasies, en die onbewoonde gebiede, die hele aarde, met ander woorde, het sy hand na die hemel opgehef, en hy het gesweer by hom, wat tot in alle ewigheid lewe, wat hemel geskape, wat die hemel geskape het, en die wat daarin is, en die aarde en wat daarin is, en die see en wat daarin is, dat daar geen tyd meer sal wees nie. Geen tyd meer nie. Wat is die tyd? Is dit die einde van die wereld? Of is dit die einde van profetiese tyd? Die langste profetie in die Bijbel is die 2300 aandes en mores, en daar eindig profetiese tyd. So hier is een boek wat oop is, hy hou dit nog in sy hand, en die tyd het gekom om hierdie boekie te ontseel, om het oop te maak, en dit gaan oor die God wat hemel en aarde geskep het, en alles wat daarin is, hier is die seel van God, daar is die Sabbat daarin, want dit staan in die Sabbatsgebod. Daar is geen tyd meer nie. En dan kom die woorde, na die profeet wat hy gesig het, in hierdie geval Johannes, en het sê, ga neem die geopende boekie in die hand van die engel, neem en eet dit op. Neem die boek en eet het op. So hier is daar nou een Bijbelse skrifrol, eet hom op.
En dit zal jou maag bitter maak, maar in jou mond zal dit soet wees soos honing. Toen neem ik die boekje uit die hand van die engel en eet het op. En in mijn mond was dit soet soos honing, maar toen ik dit geëet het, het het mijn maag bitter gemaakt. Vraag, wat is eerste, die mond of die maag? Die mond. Zodra je die boekrol verstaan het, toen hy die boek geëet het, was het een soet boodskap. En toen hij dit uiteindelijk verwerk het en sy volheid verstaan het, was het bitter. En hij heeft voor mij gezegd, let mooi wat hij gezegd het, jij moet weer profeteer oor baie volke en nasies en tale en konings. So hier is die engel, hy het 'n geslote boek, 'n verseelde boek. Daar is net een verseelde boek in die hele Bybel en dis Daniel 8, die 2300 aandes en monders. Hy sê, die tyd het gekom om hierdie boek oop te maak, vat het en eet het. In ander woorde, internaliseer dit, verwerk dit. Die boodskap is soet soos honing. Wat het hulle geglo? Die Here kom weer, alles is voorbij. Maar dit het bitter geword en hy het antwoord gekry, nee, tyd is nie voorbij nie, want jy moet weer profeteer, baie volke en nasies en tale. Jeremia 15, 16, kom ons kry 'n paar parallel tekste. Toe ek die woorde vind, die woord van God, het ek hulle opgeëet, geïnternaliseer, en die woord was vir my 'n vreugde en vrolijkheid van my hart, want die naam is oor my uitgeroep, Here God van die leerskare. Kan jy sien? As het praat van dit iets eet, dan gaan het oor die woord. Nog een tekst, Jesegiel 3, 3 en 4. En vir my gesê, mensekind, laat jou buik eet en vul jou ingewande met hierdie rol, wat ek jou gee, en ek het het geëet en het was in my mond so soet, soos honing so soet. En hy het vir my gesê, mensekind, kom gaan na die huis van Israel en spreek hulle aan met my woorde. Goed, nou het ons geen twyfel nie. Die boekrol wat geëet moet word, was die woord van God, is het reg? Wat een woord, die versielde een, die 2300 aandes en morgens, daar is jy een ander ene nie. Kan jy een ander ene soek nie, want daar is net daai ene. Die tyd rondom 1798, hy gaan oopgemaak word. Hy gaan soet wees, maar dan gaan hy bitter word. Daar was een geweldige teleurstelling. Hulle het gewag, Christus sou kom, hulle hoef nooit weer te preek nie, maar toe kom Christus nie, hulle was totaal verpletter, en hulle kry die boodskap, julle moet weer profeteer. Nou was daar al ooit 'n vorige geval in die Bybel, wat soortgelyk was, en die antwoord is ja. Daar was 'n verseelde boodskap, wat die disippels nie verstaan het nie, omdat die Here dit vir hulle toegemaak het. En dit het gegaan oor sy dood en sy opstanding. Openbaring 10 vers 11, onthou, julle moet weer profeteer oor baie volke in tale en nasies en konings. Kan julle onthou, toe die Here gesterf het, was daar twee disippels op pad Emmaus toe, en hulle was versla. Hoekom was hulle versla? Want hulle het geglo, die Here sou in Jerusalem aankondig dat hy die Messias is, en die koninkryk sou begin. Het dit gebeur? Nee, hulle droom het gehang teen 'n kruis. Hulle was verpletter. Hulle het niks meer verstaan nie. Hulle het geglo, Jesus sou die koninkryk begin, in lyf, maar het nie gedoen nie, hy het gesterf. En daar het hulle geloop, treurig en ongelukkig, en 'n derde het tussen hulle verskyn, en hy het vir hulle die woord oopgemaak. Kan julle dit onthou? En daar het hy toe die brood gebreek, en toe hulle hom sien, en daai lig toe hy die brood breek, toe besef hulle, dis die Here. En hulle teruggehardloop al die pad, en hulle het gesê, jo, kan julle onthou hoe dit in ons binneste gebrand het, toe hy die woord vir ons oopgemaak het, en ons begin verstaan het. Hoekom het die Here daai groot teleurstelling toegelaat? Want daar was daar duisende aanhangers, wat agter die Here aangeloop het vir die sensasie en die brood en die vis en al daai dinge. En toe hy daar teen die kruis hang, en dit is verby met die lekker en die realiteit staar hulle in die gesig, was hulle weg soos mis. En daar was 'n handjie vol wat gesê het, ons kon nie mislei gewees het nie. En daar loop hulle
En die Here kom na die grote leerstelling en hy maak vir hulle die Bybel oop. En ek wil nou vir julle vra, wanneer was hulle moedige? Voor of na daardie gebeurtenis? Na die gebeurtenis het hulle gepreek soos nog nooit tevore. Hulle was bang vir niks nie. Hulle het in die tempel ingegaan, hulle het gepreek die waarheid. Die Here gebruik so 'n groot teleurstelling om die dros te skei en om die waarheid te kristalliseer. En dan het hy eers die Bybel vir hulle oopgemaak. Net so. Na die duisternis van die 1260 jaar, Christus kom weer, 'n horde mense hardloop saam. Hy kom nie, verspotting, verslaandheid, hulle studeer, en deur die gees van profesie, maak hy vir hulle die Bybel oop, en hulle begin verstaan, waar hulle verkeerd was, en hulle ontdek waarhede, wat hulle nooit besef het bestaan nie, byvoorbeeld die heiligdomsleerstelling, wow, die hele heiligdomsleerstelling, oor die bediening van Jesus, die betekenis van die wet en die profete, die profesie in Daniel en Openbaring, een na die ander word oopgemaak, ongelooflike waarhede, en hy het vir my gesê, 2300 aandes en morgens, en dan sal die heiligdom in sy regte staat herstel word, die hele leerstelling van die bediening van Christus, en nie net dit nie, die tyd van die oordeel het gekom, 1844 is die antitypiese dag van versoening, Christus gaan in die allerheiligste, en die tyd het gekom vir die eindgebeure op hierdie planeet. Die heiligdom wat herstel moes word, is die hemelse heiligdom. Geweldige waarhede. En wat was die boodskap wat weer geprofeteer moes word? Hulle het gedink Jesus kom, maar nou kom hy nie. Wat moes weer geprofeteer word? Aan baie volke, tale en nasies. Nou gaan lees verder in Openbaring. En ek het 'n ander engel in die middel van die lug sien vlieg met 'n ewige evangelie om te verkondig aan die bewoners van die aarde. Nie 'n halwe evangelie nie, 'n ewige evangelie, gehoorsaamheid en geloof in Jesus Christus. Aan die bewoners van die aarde en aan alle nasies en stamme en tale en volke. So hierdie beweging kan nie 'n lokale beweging wees nie, dit moet 'n wêreldwye beweging wees. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom. Met ander woorde, Christus begin sy bediening in die allerheiligste, en as hy van daar af terugkom, is sy loon met hom, dan is haar klaar besluit, jy is gered, jy is verlore. Hierdie tyd van besluitneming is nou, dis die boodskap, kies julle vandag wie julle wil dien. En, aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het, Openbaring 14:6-7. Hierdie boodskap gaan 1844 in die wêreld in, en Satan kom met 'n teenvoeter. Hy sê, nee, God het nie die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak nie, iets anders het het gedoen. U is waardig, o Here, om te ontvang die heerlikheid en die eer en die krag, want U het alles geskape, en deur U wil bestaan hulle en is hulle geskape. Openbaring 4:11. Die skepping, die Here, Jesus is die skepper van alles. Hy is die koning wat aanbid moet word. Wees gehoorsaam aan hom, die tyd van sy oordeel het gekom. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas, hier is hulle wat die gebooie van God en die geloof in Jesus bewaar, die volle evangelie aan die hele wêreld, nie halwe evangelie nie, Openbaring 14:12. So dit moet 'n wêreldwye beweging wees, hulle moet ontstaan rondom 1798, na daai tydperk, hulle moet 'n geweldige teleurstelling ondervind, hulle moet daarna 'n boodskap wêreldwyd vat, en die eerste boodskap is die tyd van sy oordeel het gekom, en aanbid hom, wat hemel en aarde gemaak het. Matteus 24:14 sê, hierdie evangelie, die volle evangelie, van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld, tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Jy, Daniel, hou die woorde geheim, verseël die boek tot die tyd van die einde, toe baie sal dit deursoek, en die kennis sal vermeerder. Daniel 12:4, geweldige openbarings in die Bybel,
sal bekend word. Nie net kennis van die ruimte en kennis van technologie nie, geweldige Bybelse kennis. Daar sal 'n poging wees die Satan om in dieselfde tydperk, wanneer hierdie beweging begin, om te sê, gee God die eer, hou die gebooie, die tyd van sy oordeel, sal hy kom met die teevoeter, precies. 1798 kom hy met die Franse revolusie, die deklarasie van menserechte, Satanse oog daarboe, die slang met die stert in die bek, symbool van Lucifer en mitraïsme se hoed en hulle sê, nee, menserechte gaan verhef word. So die stryd begin, kies julle vandag. 1798 begin die oorlog. Satan kom met sy teenvoeter en na 1844 hier kom hier die ander boodskap. Die Jesuïte begin die pad voorberei, Weishaupt gaan in die wêreld, stuur die Jacobijnse klub, alle politieke partye, die wêreldse politieke stelsels, word geïnfiltreer, Karl Marx, wanneer kom hy? 1842 sluit hy die bond van die regverdiges aan, later die bond van communisme, hy begin skryf die manifest van communisme, wanneer? 1844, is dit toevallig nie? Alles rondom die tyd, teenvoeter teen die Bybel, ons sal die Bybel uit die mond van die mense neem, ons sal atheïsme, ons sal evolutionisme, ons sal hierdie dinge, sal ons verkondig. Charles Darwin, kom ons kyk, Origin of Species, daar is die voorblad, direk afgeneem. Wat sê dit? Origin of Species, the mystery of mysteries, wanneer het hy dit geskryf? I drew up some short notes, these are enlarged, when? 1844, into a sketch of the conclusions, which then seemed to me probable. Een boodskap gaan uit, die Here is die skepper, gee vir hom die eer, die ander ene sê, pah, weg met die Bybel, op met die menserechte, en, ons is nie van een skepper God nie, ons kom uit die slijm uit, daar sê, alles rondom 1844, kan jy sien hoe belangrijk hier die datum is? In die muziekwereld, die ontploffing in die muziekwereld, die Messias, Handel, heidense muziek, dan die skepping, alles rondom 1844, 'n enorme tydperk, gelyktydig, kom Satan met sy spiritisme, en die Fox Sisters, en die New Age beweging, en al die valse profete wat daarmee saamgaan, 'n enorme tyd in die geskiedenis van die mensdom. Openbaring 16:17, en die sewende engel het sy skaal uitgegooi in die lig, en 'n groot stem het uit die tempel van die hemel gekom, van die troon af wat gesê het, dit is verby. As hierdie oorlog verby is, dan is die einde hier. En hierdie oorlog woed nou. Daar is twee stelsel op hierdie planeet. Die een stelsel wat staan vir die volle waarheid van God, en die ander stelsel wat praat met die bek van die draak, en die bek van die dier, en die mond van die valse profeet. En hulle gaan saam staan, en die twee stelsel gaan op 'n oorlogspad, en hulle gaan bots. En die een lyk nietig klein, en die ander ene lyk reusagtig groot, is 'n David en 'n Goliath. En die wet van God is die strydpunt. Kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, nie die boodskap van, die oordeelstyd is daar, die Here gaan weer kom, maak reg uit die paaie, wat 'n boodskap, 19:11 Openbaring, toe het ek die hemel geopen gesien en daar was 'n wit perd en hy wat daar opgesit het word genoem getrou en waaragtig en hy oordeel en voer oorlog in geregtigheid. En die mensdom gaan genooi word om deel te word aan die hemelse koninkryk. Of hulle kan het verwerp. En na die tyd toe die boodskap uitgaan, ons moet die gebooie van God weer aanvaar, toe verwerp die mense dit. En hulle sê my die mense, hulle is nie lekker nie, wat is dit nou skielik met die gebooie en sabbatonderhouding en al die dinge? Kom 'n ander boodskap. Ander engel het gevolg, geval het Babylon die groot stad, omdat sy al die nasies laat drink het van die wyn van die grimmigheid van haar hoedery. Ons het hier gesit, lesing na lesing na lesing, en geluister na daai vertolking van daai teks. Ons het gesien hoe die nasies onder die dekmantel kom van katholisisme. Ons het gesien hoe die kerke en die gelowe in die wêreld onder die dekmantel, onder die vlerk van katholisisme kom. Ons het gesien hoe die ekonomie, hoe die hele wêreld, die VVO, alles onder daai vaandel kom. En daai twee groepe kristalliseer uit. En die Bybel sê daai groep het geval
want hulle aanvaar nie die Bybelse waarhede nie. En toe kom die derde engel en hy sê met 'n groot stem, as iemand die dier en sy beeld aanbid, en die merk op sy voorhoof of op sy hand ontvang, sal hy self ook drink van die wyn van die grimmigheid van God, wat ongemeng ingeskink is in die beke van sy toorn, en hy sal gepynig word met vuur en swawel voor die heilige engele en voor die lam. Openbaring 14:19. Ons soek 'n kerk, wat rondom 1798 sy ontstaan en sy wortels het. Ons soek 'n kerk, wat in hierdie dramatiese tyd die profesie ontsluit, sluk, soet ondervinding het, teleurstelling het. Ons soek 'n kerk wat wêreldwyd die drie engele boodskappe versprei aan die hele wêreld en sê kies julle wie julle wil dien. Daai stelsel of die volle waarheid van die evangelie. Dis wat ons soek. Is daar so 'n kerk? Almal sal die draak volg, sê die Bybel. In daai vorige teks wat ons daar gesien het, net teruggaan. Die hele wêreld het verwonderd agter die dier aangegaan. So daar is twee kategorieë. Twee kategorieë. En dit sal 'n tyd van benoudheid wees soos dan nie gewees het van dat die volk bestaan het tot op die tyd nie. Daar kom 'n geweldige dramatiese gebeurtenis. Psalm 91:1. Hy wat in die skuilplek van die Allerhoogste sit, sal vernag in die skaduwee van die Almagtige. Net beskerming by gehoorsaamheid, nêrens anders nie. As ons wil staan wanneer die Here weer kom, dan moet ons gehoorsaam wees nou. En Jesus het nader gekom en met hulle gespreek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op aarde. Matteus 28:18. Ons moet 'n keuse maak, 'n dramatiese keuse. Gaan dan heen en maak disippels van al die nasies, so dis nie een volk net nie, al die nasies in die wêreld, en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Nie drie kwart nie, nie kwart nie, nie helfte nie, alles. So as daar 'n kerk is wat hierdie dinge doen, dan moet hy al die leerstellings van die Bybel volg, letterlik soos dit daar in die Bybel staan. Die drie engel boodskap sê vir ons wat die boodskap is, hierdie kerk onderhou die gebooie van God, hulle die getuienis, hulle die gees van profesie, 'n lesing op sy eie, geloof van Jesus, verrys as gevolg van 'n groot teleurstelling, na 1798 verkondig die drie engel hulle se boodskappe. Tjoe, dit is al die kenmerke in die Bybel. En, ek wil vir julle sê, daar is net een organisasie op hierdie planeet wat dit doen. Dit is die feit van die saak. Vir my was dit so 'n groot skok, ek het siek geword as gevolg daarvan. Dit is 'n wêreldwye beweging, want dit gaan in elke volk en taal en nasie. As net een kerk wat al daai eienskappe het, en of ek dit nou wou aanvaar of nie, dit is die Seënde Dag Adventiste Kerk. Hulle het die grootste bediening wat evangelisasie in die wêreld aangaan. Hulle het satellietstelsels waar hulle gelyktydig in al die lande aan miljoene mense gelyktydig boodskappe uitsaai. Ongelooflike organisasie. Hulle gebruik satellietstelsels. Ek self het al oor radiosenders gepraat wat 256 miljoen mense gelyk bereik. Ongelooflik. As ons gaan in die wêreld en ons kyk in elke land ter wêreld, in Duitsland, hier is Marienhöhe, een van die groot instituite. Mens dink dit is 'n klein nietige organisasie. Hier is 'n groot hospitale. Hulle het 'n gesondheidsstelsel wat skrik vir niks. Hulle het hospitale, een hospitaal, net een hospitaal in Loma Linda. Sy begroting is groter as die ganse NG Kerk se begroting in die hele wêreld. Dis nie sommer net so 'n bewegingkie nie. Maar in elke land is hulle 'n minderheid. Dit is 'n feit. Selfs in Rome is daar 'n groot setel van die Adventiste. Hier is nog 'n hospitaal in Duitsland. En daar is dit in Switserland. En hier is 'n groot hospitaal in die VSA. Adventist Health Center, St. Helena Hospital. Groot hospitale. Hier is Loma Linda Hospital. Groot instansies. Daar is twee kerke hier. Die een kerk
het gereeld op een Sabbat 3000 mensen in die kerk, die ander ene het 4000 mensen in die kerk, en dan is daar een stuk of 30, 40 kerken in hierdie omgeving, met letterlijk der duisende Adventisten. Daar is een gemeentecentrum. Hier is een hele apteek, wat niet één gevaarlijke stof voorzien nie. En hier as ons gaan naar Afrika, hier is ons in Swaziland, bij een van die hospitalen in Duitsland, als je gaan reis, dan gee hulle vir jou een lys. Dis nou die reisagentskappe, gee hulle vir jou een lys met al die hospitale in Afrika wat Adventiste hospitale is. En hulle sê, as jy siek word, ga net naar daar die hospitale toe, want daar sal het skoon en veilig wees. En die andere hospitale sal jy nooit weet wat aangaan nie. So hulle is bekend vir hulle wereldwye gezondheidsdienste. En baie van die dokters en van die tandartsen enzovoorts doen vrijwillige dienst teen minimum salarisse onder hierdie gebiede om wereldwijd nie net gezondheid te verspreiden. Nie, want die evangelie is die hele mens. Jezus het die mens gezond gemaakt en hy het vir hom geestelik genees. So die evangelie vandag moet ook een fysische aspect hebben. Mens moet zorgen voor die fysische sy, genezing, mens moet mensen helpen om gezonde verstanden te ontwikkelen, gezonde lichamen naar die beste van hulle vermoë, want die lichaam is die tempel van die Heilige Geest. Hier is een andere instantie, zelfs in die diepste gebieden van Afrika, zelfs in Antarctica zal je Adventisten krijgen, en onder al die volken en nazi's en stammen en talen. Ik kan vir julle stories vertel van Papua New Guinea, hoe daar nieuwe stammen ontdek het, wat reeds dier hulle eie toerdokters visioene gekry het, dat daar een boodskap gaan kom, een belangrike boodskap, en hoe een spesifieke adventistische wat noem mense om, evangelist, daar gekom het, en die groot tydskrifte van die wereld, National Geographic en allemaal, het aangekondig dat hierdie stamme niet ontdek is, en dat hulle hierdie Christus figuur aanvaar het en een totale gedaante verwisseling ondergaan het. Elke stam en volk en taal, dus Helderberg College daar, hier in Somers het West, daar hele berggedeelte, is Adventiste instanties. Hier kom die leidsaamheid van die heiliges te pas. Hier is hulle wat die geboeie van God en die geloof in Jezus bewaar. Ek het nog ander skape wat nie aan hierdie stel behoort nie. Ek moet hulle ook lei en hulle sal na my stem luister en dit sal wees een kudde, een herde, allemaal moet by mekaar kom. En net soos in die dae van Noag was, so sal ook die komst van die Seun van die mens wees. Want net soos hulle was in die dae voor die sonvloed, toe hulle geëet en gedrink het, getrou het en in huwelik uitgegeet, tot op die dag van Noag in die ark gegaan het, en het nie verstaan het, voordat die sonvloed gekom het en allemaal weggevoer het nie, so sal ook die komst van die Seun van die mens wees. So hierdie groep is daar om mense voor te bereid vir die komst van die Here en om hulle te roep om uit Babylon uit te kom en in die ark in te gaan voordat die genade deur sluit. Hulle het gespot in daai dag met die profeet. Hulle sal spot in die laaste dag met die profeet. Hulle het gespot met die mense wat in die ark ingegaan het. Hulle sal spot in die laaste dag met die wat hierdie boodskap het. Hulle sal hulle noem een sekte. Hulle sal hulle afkraak. Jy sal net die slegste dinge van hulle hoor. En mense moet maar kyk of het so is, of het nie so is nie. Mense mag miskien lach, mense mag miskien spot. Maar die Bybel sê, gaan dan heen en maak disciples van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Geest en leer hulle om alles te onderhou. En kyk, ek is met julle al die dae tot aan die volleinding van die wereld. Amen. So as ons kyk na hierdie organisasie met sy gezondheidsboodskap, met sy volledige evangelie, geboorsaamheid en ook Jesus Christus, en ons kyk na Jesaja 58, dan sien ons nog iets. Jy sal genoem word herbouwe van gebreekte mure. In ander woorde, die waarheid, die muur staan vir die geboeie. Dit sou gebreek wees in die eindtye. Herstelle van paaie om bewoonbaar te maak. Al die valse leerstellings moet afgeskit word.
en die ware evangelie in sy skoonheid, nie heidense evangelie met baie heidense insetsels nie, 'n skoon evangelie moet weer herstel word. As jy jou voet terughou van die Sabbat moet weer herstel word. Om nie jou sake op my heilige dag te doen nie, en as jy die Sabbat in verlisting noem en die heilige dag van die Here hoog hou, al die dinge moet kom. Nou as ons gaan na die wêreld se organisasies en ons vra vir die wêreld, waar sit die kerke en die godsdienste van hierdie wêreld vandag? Wel, hier is die American Bible Society Church Mission Statement. Dis bladsy en bladsy en bladsy, get on by die huis. As iemand dit wil sien, kan ek dit seker opgrawe. Of jy kan gaan na die VVO se lyste en dan sal al die kerke na bladsy en bladsy en bladsy gelys wees en al die lande aan die ander kant gelys wees. En dan kan 'n mens maar kyk na die krisis. Hier is een groep waar daar krisis, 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 elke land in die wêreld. En al die ander het groot, groot gapings. Soos die kerke in hierdie land het groot gapings. Die Anglikaanse kerk is maar in 'n paar lande. Die groot protestantse kerke is maar in 'n paar lande. En dan, as ons kyk na selfs Islam, is nie in elke land ter wêreld nie. As ons kyk na hulle, en ons gaan konsekwent deur, dan gaan ons met twee name eindig. En julle sal verstom wees. Daar's net twee kerkgroepe wat wêreldwyd gepresenteer is. Net gerepresenteer is. Net twee. En die een is die Seventh-day Dag Adventiste Kerk en raai 'n bietjie wie die ander een is. Die Rooms-Katolieke Kerk. Net daai twee. Dis al. Nou wat sê die Katolieke? Hier is Storia della Domenica 1969. Nie die skepper van die heelal in Genesis 2:1 tot 3 nie, maar die Katolieke Kerk kom die eer toe van die vergunning aan die mens van 'n rusdag elke sewende dag. Katolieke Kerk sê, Catholic Mirror, December 23, 1893, rede en gesonde verstand vereis die aanvaarding van die een of die ander van hierdie alternatiewe. Of, luister mooi, protestantisme en die heilighouding van Saterdag, of katolisisme en die heilighouding van Sondag. Kompromie is onmoontlik. So die Rooms-Katolieke Kerk sê, jy is of 'n protestant in jou Saterdag, of jy is 'n katoliek, of onderdanig aan die katoliek, of jy nou wil of nie. Kompromis is onmoontlik. Rooms-Katolieke, nie ek nie. Editorial Catholic Mirror, Baltimore, sê, Sondag is daarom tot vandag toe die aanvaarde nakomelingskap van die Katolieke Kerk, die bruid van die Heilige Gees, sonder 'n woord van beswaar van die protestantse wêreld nie. Jy kan die Bybel lees van Genesis tot Openbaring en jy sal nie 'n enkele reël vind wat die magtiging gee vir die heiligmaking van Sondag nie. Die skrif dring aan op die godsdienstige eerbiediging van Saterdag, 'n dag wat ons nooit heilig nie. Kardinaal Gibbons, the face of our fathers. So hier kom die strydvraag. Die Sondag is alleenlik 'n instelling van die Katolieke Kerk, American Catholic Quarterly Review. Sondag, dit is 'n wet van die Katolieke Kerk alleen, American Sentinel. Die erbinding van Sondag deur protestante, luister na die ene, is 'n eerbetoon wat hulle ten spyte van hulle self aan die gesag van die Katolieke Kerk bewys. So protestante, julle eerbiedig my as julle Sondag hou. Monsignor Louis Plain talk about Protestantism today. Christian Sabbath, nog een van hulle uittreksels. Maar die protestant sê, luister mooi, hoe kan ek die leerstelling van 'n afvallige kerk aanvaar? Kyk hoe spot katolisisme met die protestante. Hoe vra ons, het jy dit reg gekry om jou hele lewe lank haar leerstelling aangaande Sabbat kwessie te aanvaar? In direkte teenstelling met jou erkende leermeester, die Bybel. Katolisisme sê vir protestantisme, poep, wie is julle? Julle is dan gehoorsaam aan ons. Wat sê hulle verder? Hulle wat die Bybel volg, dis Catholic Mirror, is hulle sitaat, nie myne nie. Hulle wat die Bybel volg as hulle gids, die Israeliete en die Seventh-day Dag Adventiste, het die uitsluitlike gewig van bewyse aan hulle kant, terwyl die Bybelse protestant nie 'n woord ter selfverdediging het vir die vervanging van Saterdag met Sondag nie. So hulle noem twee groepe. Hulle noem die Jode wat die Ou Testament het en die Adventiste wat die hele Bybel het. Trouwens,
Elke jaar als het Bybelvasvra is, elke keer die wereldcompetities, elke keer 9 uit, wel, laat ek maar liever sê, 99 keer uit 100 is het Adventiste wat die Bybelvasvra wen. In Suid-Afrika toe hulle Bybelvasvra gehou het hier, het die Adventiste jaar na jaar na jaar gewend tot hulle uiteindelik vir hom gesê het, hou op, jy mag nie meer deelneem nie, en die volgende jaar het die ander Adventist gewen. Hulle is Bybels, hulle ken hulle Bybel, want die Bybel is ons lewe. Laat ek iets anders sê. Catholic Mirror. Die Adventiste is die enigste, is nie ek nie, is katholieke kerk wat so sê, die enigste christelike lichaam met die Bybel as hulle leermeester, wat geen machtiging tussen sy bladsye vind vir die verandering van die sewende dag na die eerste nie. Daarom hulle benaming sewende dag Adventiste. Rooms-Katholisisme weet van ons alles. Wat sê hulle verder? Question box, Catholic Universe Bulletin. Die katholieke kerk het die eerbieding van Sabbat na Sondag verander krachtens die goddelike onfeilbare macht van haar gegee deur haar stigter Jesus Christus. Die protestante wat die Bybel aanvaar as die enigste riglyn vir hulle geloof, het geen regverdiging vir hulle eerbiediging van Sondag nie. In hierdie saak, luister wat sê katholisisme, is die sewende dag Adventis die enigste konsekwente protestant. So die Rooms-Katholieke Kerk sê, die sewende dag Adventiste is die enigste konsekwente protestant. Nou kan ons 'n bietjie nader na ons tyd, 1995, die kardinaal by St. Catherine Catholic Church Sentinel skryf in sy rubriek die volgende. People who think, mense wat dink, that the scriptures should be their sole authority, mense wat dink dat die skrif hulle enigste autoriteit moet wees, should logically become Seventh-day Adventist, moet logischerwijs sewende dag Adventiste word en Saterdag heilig hou. Ek het nou 'n vraag aan julle. 'N groep mense sou ontstaan as gevolg van 'n teleurstelling, as gevolg van die oopsluiting van die boek Daniel. Hulle sou dink die koms van die Here is naby. As gevolg van die feit dat hy nie gekom het nie, gaan hulle teleurgesteld en hulle stap en hulle studeer die Bybel deur die gees van profesie en hulle staan, verstaan hulle die dinge skielik en het word vir hulle oopgemaak een ding na die ander en een Bybelse leerstelling spring uit die woord uit en alle dinge word herstel. Hierdie boodskap gaan uit in die wêreld en 'n konflik ontwikkel. Op die ou einde is daar twee groot groepe wat teen mekaar staan. Die een in elke land en volk en taal sê, vrees God en gee eer aan hom en hou sy gebooie en wees gehoorsaam aan God. En die ander groep sê, nee, wees gehoorsaam aan die paus. En dan gaan het kom, die groot strydvraag. Kan julle sien hoe dit ontwikkel? Die Bybel sê, te vergeefs vereer hulle my die leringe te leer wat gebooie van mense is. Kies of die volle waarheid, of 'n gedeeltelike waarheid en onderdanigheid aan die paus. Dit is die keuse wat die wêreld moet maak. As jy my lief het, bewaar my gebooie. En die gees en die bruid sê, kom. En laat hom wat hoor sê, kom. En laat hom wat dors het, kom. En laat hom wat wil die water van die lewe neem verniet. Openbaring 22:17. Kan jy onthou, toe ons begin het met hierdie lesings, wat het ek gesê? As ek een woord praat wat nie in die Bybel staan nie, wat moet julle doen? Wegbly, loop. Ek het 'n vraag aan julle vanaand, wat soek julle hier? Hoekom het julle vir oor die 30 lesings bly sit? Want dit is 'n enorme waarheid. Is 'n waarheid wat jou kan siek maak, hy is so enorm. Is 'n waarheid wat jou uiteindelik met vreugde kan vul, want hy is so groot, hy is so vol. Is 'n waarheid wat Jesus verhef tot koning van die heelal. Dis 'n waarheid wat jou aan sy voete laat neerval. Dis 'n waarheid wat jou laat verstaan van sy diens in die heiligdom. Die Ou Testament gaan oop soos 'n boekrol. Die Nuwe Testament gaan oop soos 'n boekrol. Die profesieë van Daniel en Openbaring gaan oop soos 'n boekrol. En ons verstaan waar ons staan in die stroom van tyd.
En twee groot machten tref mekaar. Die een soos 'n klein ou Dawidkie, en die ander een is soos 'n reuse Goliat. En die Goliat brul, en hy brul, en hy brul. Denk julle, ek kan hier voorstaan en hierdie waarhede verkondig, as die Here nie daar was nie? Wat het hulle gedoen in die ou dae met mense soos my? Het hulle vermoor, hulle verbrand aan die brandstapel, en ek het geen gedagtes dat daar iets besonders is nie. Dis net deur genade dat ek hierdie dinge kan sê, in 'n openbare saal. Wow, dis waansinnig, dis kranksinnig. Mens moet my eintlik sertifiseer, hy is psigiaters hierso, as hulle na my luister, hulle moet eintlik sê, maar die ou, hy is nie lekker nie, hoe kan hy sulke goed sê, vir die hele wêreld. Ek sê dit omdat dit die waarheid is, en ek glo die Here beskerm my, anders sou ek dit nie kon doen nie. En hy sal my verder beskerm, want dit is die waarheid. En as dit waarheid is, dan koop het. En as dit nie waarheid is nie, gooi dit weg. En soek, ondersoek die dinge, kyk of het so is, want binnenkort kom die Here. En hulle wat syne is, hulle sal met hom in die ewige stad ingaan, waar hy huise en kamers en wonings voorberei, waar almal van ons, een waarheid, een God, een Here en Jesus Christus, oor ons sal hê, een koning, en ons sal ons krone wat hy vir ons sal opsit, persoonlik voor sy voete neersit en sê, U is waardig, net Jesus alleen. Ek sal by sy voete neer, ek sal hom dien tot ewig toe. Want wat het hy vir my gedoen? Die Here sê, vir diegene wat hy baie vergewe het, hulle sal baie lief hê. Ek gaan vir julle nog my verhaal vertel. Ek het 'n ongelooflike verhaal. My gesin het 'n ongelooflike verhaal agter die blad. En ek gaan vir julle vertel net soos dit is. En julle moenie ophou om te kom nie. Al is dit 'n groot pil wat julle vanaand hier gekry het. Ek het nou voor die lesing vir iemand gesê, julle onthou daai advertensie van boet maak jy die mond wyd oop, jy weet? Daai chomp advertensie, bietjie wyer, bietjie wyer. Daai is 'n groot pil. Dis 'n swaar pil om te sluk. Maar is die waarheid. En ek het hom vertel net soos hy is.